jou Bybel het, kan jy vir my oopmaak daar so in die boek van 1 Johannes. 1 Johannes, ons is bezig met die brief van 1 Johannes, en ons het verlede week het ons gepraat oor hoofstuk 1, en nou vanavond het ons nogal een lywige hoofstuk, ons gaan vanavond gesels oor hoofstuk 2. So ons gaan vanavond bykie hoofstuk 2 behandel van 1 Johannes, so jy kan vir my jou Bybel oopmaak daar in 1 Johannes hoofstuk 2. Nou waarom het Johannes hierdie brief geskryf? Johannes het hierdie brief geskryf aan die kinders van die Here om hulle te vermaan en om ons te vermaan om nie te sondig nie. So hierdie brief gaan basis oor ons verhouding met Jesus. Dit gaan basis waar Johannes hierso skryf oor hoe ons verhouding met die Here moet wees. Nou God wil hê ons moet met hom in verhouding staan, en Johannes beskryf in hierdie brief precies, hoe werk dit om in verhouding met God te staan. Baie mense sal sê, maar ek het een verhouding met die Here. Ek staan in een verhouding met die Here. Maar dan is dit nie heeltemal die waarheid nie. Dan as jy gaan kyk na hulle leefwyse, en jy kyk die manier hoe hulle optree, en die manier hoe hulle leef, dan bevraagteken hy ou nogal dit. Ek hoor nogal baie hierdie ding in die kerk, en dit is eintlik 'n baie hartseer vraag om te vra. En ek het al baie keer gehoor, mense gebruik dit om ander mense uit te haal, of maar iemand sal die stelling maak, as dit is hoe een Christen is, dan wil ek nie so, dan wil ek nie een Christen wees nie. En hoeveel van julle het al die stelling gehoor, as dit is hoe een Christen is? Nou ek wil nie hee, en dit is eigenlijk wat Johannes skryf, God wil nie hee, en Johannes skryf ook nie, hy wil nie hee, dat mense van ons, as kinders van die Here moet sê, maar as dit is hoe een Christen is nie. Nou, het iemand het ook al van jou gesê, het iemand het al vir jou gesê, dan wil hy eindelijk soke rooi licht in jou leven aangaan. Want vooral mense, vooral ongeloofig is geneig om die argument te gebruik, maar as dit is hoe Christen is, want hy het een beeld en een prentjie, die wereld het een beeld en een prentjie van hoe Christen moet wees. En ons is die licht van Jesus Christus, dit is nou aan die een kant, ne? Ons is die licht vir die wereld, ons is die sout van die aarde, ons is veronderstel om vir Jesus een verteenwoordiger te wees op die aarde. En mense moet nie kan vinger wys na ons en sê, maar as dit is hoe Christen is, dan wil ek nie so wees nie. En daarom moet ek en jy waak teen hoe ons optree. Ek en jy moet waak teen die sonde. Die ander kant is ook weer waar, dat ons as kinders van die Here, alhoewel ons vergifnis ontvang van ons sonde, alhoewel ons sondes bely, want 1 Johannes 1 vers 10 gesê die Here vir ons in sy woord, as ons gesondig het, kan ons na die troon van genade gaan, en sê, as ons sondes bely, hy is regverdig om ons te vergewe, en ons van alle sonde te reinig. Ne? Maar alhoewel ons vergifnis kan ontvang van ons sondes, wil die Here nie hê dat ek en jy moet struikel in sonde nie, dat ons moet val in sonde en wandel in sonde. Hy wil hê ons moet sonde ernstig opneem, alhoewel ons vrygemaak is van die sonde, alhoewel ek het jy vergifnis ontvang het, vandag word ons gepreek oor grys, alhoewel ek het jy grys ontvang het, en alhoewel ek en jy genade ontvang het van sonde, wil God nog steeds sê, ek en jy moet sonde ernstig opneem in ons levens, en hy vermaan om ons om nie te sondig. Hy sê dit elke maal in sy woord, dat wees heilig, want ek is heilig. En hy sê vir ons telke male in die woord, dat hy vermaan ons om te stry teen die sonde, ensovoorts. Godse wil vir ons lewe is heiligmaking. Hy wil hê ons moet heiligmaking lewe. Hy wil hê ons moet heilig lewe. Hy sê ook in die woord, wees heilig, want ek is heilig. En hy het vir ons die oorwinning oor sonde gegee, deur Jesus Christus, deur die Heilige Gees. Daarom kan ons oorwinning kry oor sonde, wanneer ons totale geloof en vertroue plaas in Jesus Christus en sy volbringde werk aan die kruis, en wanneer ons aan hom vasthou en aan sy beloftes vasthou en aan Jesus se volbringde werk vasthou, dan kan die Heilige Gees begin werk in ons lewe, en wanneer ons gehoorsaam raak aan die leiding van die Heilige Gees in ons lewe, gaan ons oorwinning kry oor sonde. Baie mense probeer sonde uit hulle eie vlees uit oorwin. En dis wanneer jy gaan val, want jy gaan nie sonde oorwin uit jouself uit nie. Dis waar die Heilige Gees kom. Die Heilige Gees gaan jy die oorwinning gee oor die sonde. En jy moet leer om gehoorsaam te wees in die leiding van die Heilige Gees, en te submit onder die Heilige Gees, en jy moet jou vertroue en geloof plaas op die volbringde werk van Jesus, so dat die Heilige Gees in jou leven kan begin werk. Nou, sonde
maak ons geestelijk zwak. Sonde breek ons verhouding met God af. Sonde is negatief in ons leven. Sonde bring die negativiteit in ons leven. Wat jy saai, sal jy maai. As jy sonde gaan saai in jou leven, gaan jy al die gevolgen van die sonde, gaan jy maai. En dit is ongelukkig die realiteit van die saak. Ons is nie kwytgeskeld van die gevolgen van sonde in ons leven nie. Dit wat ons gesaai het, sal ons maai. So, en dit is wat baie mense nie altyd verstaan. Die mense is baie vinnig om die Here te soek wanneer hulle gesondig het en wanneer hulle droog gemaak het, en dan sal hulle baie vinnig die Here gaan soek en die kerk gaan soek om net hulle probleme vinnig op te los. Maar hulle self wil nie verander nie. Weet jy, wat is die grootste probleem vandag se tyd? Mense wil nie self verander nie. Mense speel bly met on the body. Onthou hulle, daar was so 'n Nesquik advertensie gewees vroeër jare. Kyk, dan gaan ek nog my ouderdom ook weggee. Ja, ek is 'n 80s baby, ek het in die 80s groot geword. Maar die tyd, as jy, was daar een advertentie gewees oor die Nesquik, oor die wit haasie, ne? Wanneer die Nesquik dan sê, bly met on the bunny. Nou, baie christene vandag speel die speelikie van bly met on the bunny. Om allerhande ander dinge te blameer vir die foute in hulle lewe, vir die dinge wat verkeerd gaan in hulle lewe, behalwe hulle self. Terwyl die woord van die Here sê, Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Jy sê, want mense is baie maklik om ander dinge te blameer vir die foute in hulle lewe. Onder andere, hulle sal eerder 'n beeltjie blameer in hulle huis, of hulle sal 'n kaboutertjie blameer vir hulle huweliksprobleme, of hulle sal 'n fotootjie blameer vir hulle huweliksprobleme, of hulle sal 'n mat of 'n ding in hulle huis blameer daarvoor, of hulle sal iemand anders te blameer daarvoor, maar hulle sal hulle self blameer. Hulle sal nie self sê, maar ek moet verander nie. Ek is die ou wat eintlik my hart moet skoonmaak en my hart moet bekeer na die Here toe. En daarom speel hulle bly met on the bunny. En dis die probleem. Ons moet besef dat ons sonde het 'n gevolg. En baie mense, omdat hulle nou die gevolg kry van die sonde wat hulle in hulle lewe gedoen het, dan soek baie mense baie vinnig na die Here net om hulle probleme op te los. En hulle soek 'n quick fix en 'n vinnige oplossing. En dan kom jy na hulle toe en sê, Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk van God. Dan het hulle 10,000 storiekies. En weet jy, baie, dis, en ek gaan in die toekoms, in die volgende, as ons verklaar is met hierdie lesings, en met die Bybelstudies, bykie later in die toekoms, wil ek die hele reeks doen, oor hierdie geestelike oorlogvoering, waar die mense so gaan vir bevryding van dit, en bevryding van dat, en bevryding van hierdie goed. Nou, ek is nie teen bevryding nie, daar is 'n sekere maat van bevryding, as dit kom by mense wat in okkultisme betrokke was, en sulke tipe goeders, 100% reg. Maar die woord van die Here sê vir ons, wie die Seun vrygemaak het, sal waarlik vry wees. As jy opreg dat die Here toe gekom het en jou hart bekeer het na die Here toe, en Jesus het jou vrygemaak van jou verlede en jou sondes en al die goeders, en jy is Heilige Gees vervuld, dan wil ek eintlik vra, as jy dan gevul is met die Heilige Gees, as jy dan die Gees van God in jou het, hoe kan die demoon in jou bly? Ek vra die vraag, hoe kan jy nog bevry moet word van goed, as God se Gees in jou woon? Laat die vraag net 'n bietjie by jou opkom. En dis wat ek eintlik vir baie mense vra, want nou het hulle hart en lewens vir die Here gegee. O nee, ek dien nou die Here met my hele hart vir hom oorgegee. Nou dien o, maar nou moet ek nog weer gaan, ek moet bevry word van 'n seksduiwel, van 'n drankduiwel, van 'n hoerduiwel, van 'n rookduiwel, van 'n nee, wie is eintlik die groot duiwel agter die prentjie as ons so gaan kyk? Baie mense moet op en bly met onder bande te speel. Hulle moet self 'n besluit maak en ek kies maar en sê luister hier. Ek gaan breek met die sonde in my lewe. Ek gaan breek met hierdie ongeregtigheid. Ek gaan breek met my ongehoorsaamheid. Ek gaan breek met hierdie goed. Waarom? Sodat ek 'n heilige pad kan hê. Sodat my pad verlig kan wees. Maar mense is geneig om te bly met on the bunny. Hulle wil altyd iets anders te blameer. En mense like dit nie as ek dit vir hulle sê nie. Weet jy, as ek mense kry wat na my toe kom en hulle kom met my na my toe baie keer dan, soos ander dag kry ek weer op telefoon oproep. Pastoor, jy moet ons huis kom skoon maak. Sê ek nee, kry vir jou bediende. Ek maak die huis skoon nie. Dan kry jy vir jou bediening dat sy kom uit stof en afstof en goeders. Dan verstaan hulle, dan dink hulle, dat ek is 'n bietjie sarkasties. Nee, maar pastoor, verstaan, hier is demone in my huis. Sê ek nou goed, hoe kom hulle daar in die eerste plek? Ja, maar jy moet kom kyk wat is in my huis wat jy moet wees. Sê ek wel, jy is 'n kind van die Here. Jy is veronderstel om te weet wat in jou huis moet wees en wat nie in jou huis moet wees nie. Jy is veronderstel, as jy vra, hoe lyk jou verhouding met die Here? O nee, pastoor, ons dien die Here in hierdie huis. Sê ek, is dit? Sê gou vir my. Hoe lyk jou Bybel lees? Hoe lyk jou gebedslewe? Hoe lyk dit? Hoe lyk dit? O, pastoor, weet jy, ons gaan nou nie regtig kerk nie. Ons kan nou nie elke Sondag gaan nie. Weet pastoor, ja nee, ek het nou nie eintlik regtig tyd vir Bybel lees nie. Ja pastoor, weet jy, ek kan nou nie regtig. Ons het nie regtig. Dan kom ek agter jy sien. Bly met on the bunny.
Julle in die huis is daar huweliksprobleme en daar's allerlei probleme en daar's alles. Hoe lyk julle verhouding met God? Herstel eers die orde van God in jou huis. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Dis het een aspek van dit waarin ek nou raak. Ek sal die toekoms gaan ek nog baie hieroor praat. Maar die beginsel is het, waarvan moet jy bevry word as jy waarlik tot die Here bekeer is? Wie die Seun vrygemaak het, sal waarlik vry wees. En dis wat baie mense vergeet. 'N Mens kan jou nie bevry van niks nie. Jy moet jou hart bekeer na Jesus toe. Jesus is die wat bevry. Hy is die wat vry maak. En hy het ons vrygemaak van die sonde en ons het 'n keuse of ons daar gaan wandel. Die verlore seun in daai varkput, in daai varkhok. Hy was in daai varkhok gewees. Maar hy sê die Bybel sê hy het tot sy sinne gekom. Hy het tot die besef gekom, wat doen ek in die varkhok? En hy het gesê ek sal opstaan en na my Vader gaan. En hy het uit daai varkhok uitgeklim. En daarom moet ek en jy ook uit die varkhok uitklim as ons oorwinning wil hê. Ons moet die sonde neerlê, ons moet dit los, ons moet breek met dit. Dan sal ons oorwinning behaal, en wanneer ons breek met dit, ons 'n bewilsbesluit maak, 'n keuse maak, en ons sê, maar ek is nou klaar hiermee. Nou dit is nou waar ek om, sonde breek ons verhouding met die Here af. Dit vat ons weg, dit bou 'n muur tussen ons en God. Dit verhinder ons gebede. Gaan lees bietjie daar in die woord van die Here, sê vir ons, dan vra hy sê vir die, hy sê in een gedeelte daar, manne, julle moet in vrede met julle vroue saamleef, sodat julle gebede nie verhinder kan word nie. Dis wat die woord van die Here sê. As ons dan dus nie in vrede in ons huishouding kan saamleef met ons, met hoe word ons gebede? Verstaan jy wat ons verhinder ons gebede? Ons veroorsaak dit. Van sonde breek ons verhouding met die Here af. En weet jy, ons in hierdie liggaam, wat ons lewe met 'n sondige natuur, wat streef na die sonde. Die sondige natuur hardloop agter die sonde aan. Maar ons gaan, dankie Here, ons gaan daarvan verlos word wanneer ons 'n verheerlike liggaam gaan kry. Wanneer Jesus gaan kom. Maar tot dan moet ons deur die Heilige Gees gelei word om oorwinning te kry oor hierdie sonde. Prys die naam van die Here. Kom, ek gaan vir julle vertel. En Jesus het ons sonde betaal aan die kruis. Hy het vir ons die prys betaal sodat ek en jy die oorwinning kan kry. En God se wil vir ons lewe is dat ons 'n heilige lewe moet lewe. Nou 'n kind van God. En hierdie volgende punte wat ek nou vir jou gaan noem, is baie, baie belangrike punte. 'N Kind van God, in die eerste plek, is nie meer lief vir sonde soos voorheen nie. So hoe gaan jy jouself toets om te weet of staan jy in verhouding met die Here en het jy regtig jou hart bekeer? Punt nommer 1, jy is nie meer lief vir sonde soos voorheen nie. Weet jy, vroeger sê jy baie vinnig gesondig het en jy sou uitgesien het om te sondig. En dit sou vir jou lekker gewees het om te sondig. En jy sou allerhande dinge gedoen, jy sou daai sonde geniet het. En dit is of, en jy's lief vir dit. Jy het daarin gewandel. Jy wou nie daarmee gebreek het nie. En maar nou sê die woord van die Here vir ons, as 'n kind van God is ons nie meer lief vir sonde nie, soos voorheen. Die ware kind van God is nie meer lief vir sonde soos voorheen nie. So jy het nie meer daai liefde vir sonde wat jy wil doen nie. En die tweede ding is die kind van God spog nie meer oor die sonde wat hy gedoen het nie. Jy weet dit wat in die verlede gaan, ja, weet jy hoeveel girls het ek op by gekom hè. Weet jy wil ja, weet jy ek ons het hierdie naweek so 'n party gehou. Ek is skoon van môre, ek is skoon van stryk af. Weet jy dan kry ek mense, wraggies, dan praat ek met hulle, dan praat hulle my op die telefoon. Ja, as die pastoor, ja, verskoon maar as ek vandag maar bietjie stadig is. Ja, hierdie was 'n rowwe naweek, man. Ons het lekker hard gekuier weer, jy weet, en jy weet so. Dan moet jy self regtig, jy spog oor die sonde wat jy gedoen het. Dit was jy brak oor hoe jy mense ingedoen het. Jy brak oor hoe jy onregverdige wins verkry het. Jy spog oor hoe jy mense te nagekom het, hoe jy mense seer gemaak het. Jy spog oor jou sonde. Jy spog oor wat jy bereik het met jou sonde. Die ware kind van God sal nie meer spog oor sy sonde, inteendeel, sy sonde sal hom beskaamd maak. Sy sonde sal hom beskaamd maak, omdat hy maar, ek het droog gemaak en ek kry skaam daaroor, dit pla my. Die kind van God beplan nie meer om sonde te doen nie. Weet jy, as jy gaan kyk na die sonder, hy sal planne maak om te sondig. Hy sal planne maak om homself te verlustig in sy sonde, hy sal planne maak, en dan sê, well, yes, ja, hy sal sy planne beraam, om sy sonde te geniet en om dit te doen. En hy sal so 'n vooraf beplanning doen. Ja, vanaand manne, vanaand gaan ons kuier. Vanaand gaan ons groot gaan. Hè? Klink dit bekend? En dit is wat ek sê, die sondaar beplan nie meer. Ag, die kind van God, die sondaar beplan sy sonde. Die kind van God beplan nie meer om te sondig nie. Die kind van God
onthou ek nie altyd die sonde soos in die verlede nie. Kyk, jy kan vir 'n sondaar gaan vra oor alles wat hy verkeerd gedoen, hy gaan dis vir hom 'n prestasie om in sonde te wandel. Dis vir hom 'n prestasie om sonde te gedoen het. Die kind van God kan eintlik skaam oor, hulle wil dit eintlik vergeet, want hulle vra dat die Here dit van hulle moet wegvat. Hulle wil dit nie meer onthou nie. Hulle wil nie meer herinner word aan hulle ou lewe nie. Weet jy, ja, ons moet getuig, ons is geroep om getuies te wees van hier. Daar's 'n verskil om te getuig en op, nou, baie mense getuig oor hulle verlede sonde en goed wat hulle gedoen het. Hulle brag nie daaroor nie. Hulle getuig daarvan om vir mense wat in dieselfde posisie is te vertel dat jy maar weet julle wat ek was daar. Ek het daar geloop. Dis wat ek gedoen het. Dis waar ek was en dis hoe ek vrygekom het. Dis hoe die Here my vrygemaak het en hy as if he's done it for me, he can do it for you. Jy weet, dit is getuig. Dis nie brag of so nie. So mense moet nie daai twee verwar oor mense wat getuig hoe die Here hulle verlos het daarvan en vrygemaak het daarvan. In getuienis lewer byvoorbeeld in 'n kerk, soos iemand wat 'n moordenaar was, wat 'n horeerder was, wat 'n dronkaard was, en nou kom en hy getuig en te sê, maar die Heer het my verlos hiervan, die Heer het my vrygemaak hiervan, en dit, en hy getuig sodat ander, want wat het Jesus gesê, julle sal my getuies wees, julle sal getuig van my, en so daar is 'n verskil tussen getuienis en om te spog oor sonde. Spog oor sonde is jy brag om jy iets bereik het daardeur, want jy dink jy is net die mekkie van die plekkie, maar om te getuig daarvan is jy om te spog oor sonde nie. Want eendag het ek iemand gekry te sê, die vra die persoon vir my, maar hierdie predikers wat so vertel oor hulle verlede en hoe hulle nou, hulle spog ook, maar sê ek nee, daar is 'n verskil tussen om te getuig oor dit wat die Here jou verlos het, en om 'n getuie vir Christus te wees, en om te brag oor sonde, daar is 'n verskil. En, maar die kind van God onthou ook nie noodwendig sy sonde, soos hy die verlede nie. Want wanneer ons wanneer ons Jesus toe gekom het en gesê, Here vergewe my, dan weet ons, die Here het ons vergewe en ons is vrygemaak daarvan, en ons beweeg aan, ons hou nie vas in die verlede nie. Nou, baie kinders van die Here hou vas aan die verlede, hulle hou vas aan daai sonde, hulle dink die Here het hulle nie vergewe nie. Ek of jy hou aan en aan en aan, Here vergewe my, en ek is jammer, hulle is so jammer, hulle kom bely vir die, ek of jy sê, as jy dit een keer voor die Here bely het, met 'n opregte hart, dan, en jy het regtig na die Here gekom met 'n opregte hart, dan is dit verby, dan kan jy laat gaan, en kan sê, dankie Here dat jy my verlos het, dankie Here dat jy my vrygemaak het, want die woord sê, jy het my vergewe. So vir mense wat my vra, want ek het ook al daai vraag gekry, wat mense my gevra het, maar Henko, as ek nou, ek het al hierdie sonde al 100 keer bely, en ek voel so sleg, en ek kry dit, ek wil vir jou sê, jy gaan na God toe, en jy sê, Here, ek is jammer met opregte hart, en jy kan laat gaan, want die Here het jou vrygemaak, hy sal jou vergewe. Nou, die kind van God geniet ook nie meer voluit om te sondig soos voor jy nie. Weet jy, wanneer die kind van God, wanneer hy dan val in 'n sonde, of 'n sonde dan doen, dan is dit nie meer soos in die verlede nie. Dit voel nie meer reg nie, dit voel nie meer lekker nie. Jy kry nie meer die genot van daai sonde, soos wat jy sou gedoen het, want dit pla jou. Dit in jou gees pla dit jou. Jy voel ongemaklik en onrustig daaroor. Want hoekom? Want die Here het jou oortuig, dit is verkeerd. En jy is nie, jy verlustig jou nie meer so in die sonde, soos vroeger nie. So hier is 'n paar karaktereigenskappe van 'n kind van God, ne? En 'n kind van God is ongemaklik oor gewoonte sondes. Nou wat is gewoonte sondes? Gewoonte sondes is soos dinge wat ons uit gewoonte uit doen. Dinge hoe ons uit gewoonte uit praat, dinge hoe ons uit gewoonte uit sê. Dinge wat ons uit gewoonte uit gedoen het wat verkeerd is. Is 'n gewoonte sonde. Jy begin ongemaklik te voel oor hierdie gewoonte sondes. Hierdie goed jy voel nie jy doen dit nie meer omdat jy dit net doen nie. Gewoonte sonde, wanneer jy nie 'n kind van God is nie, is dit soos van, dis jou tweede natuur, jy doen dit omdat jy dit outomaties doen. Maar wanneer jy kind van God is, dan begin jy ongemaklik te voel oor daai sonde. Dit pla jou, dit is soos van, jy, wanneer jy dit doen, besef jy, ek is besig om verkeerd te doen. En jy voel ongerieflik en ongemaklik daaroor. En dit pla jou. En so ja, as jy meer liever die sonde voor die spog jy meer oor die sonde nie, beplan nie meer om te sondig nie, onthou ook nie meer die sonde soos die verlede nie, geniet ook nie meer die sonde voluit nie, en is ongemaklik oor gewoonte sondes in hulle lewe. En dis wat Johannes probeer doen in hierdie brief. Hy probeer vir ons wys hoe lyk ons verhouding met die Here. Hoe moet ons wandel in ons verhouding met die Here? En nou gaan ons begin lees hier so in 1 Johannes hoofstuk 2. 1 Johannes hoofstuk 2, en ons gaan daarso vanaf vers 1. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. So, Johannes vertel vir ons dan al hierdie goeders wat gebeur het, en hy sê vir ons hoe ons moet wandel in die Here. Hoekom? Sodat ons nie moet sondig nie.
Dis nie God se wil vir ons dat ons moet sondig. God se wil vir ons is heiligmaking. En nou sê baie mense het hierdie redenering, baie van die sondaars het hierdie redenering. Hulle sê maar ek wil nie die Here dien as ek hierdie moet doen is dit boring. Dan moet ek nou breek met hierdie sonde. Dan gaan ek nou nie meer die lekker dinge in die lewe kan doen nie. Nee, dis juist die verkeerde attitude, want hulle het nog nie besef wat is die gevolg van die sonde nie. Jy sien, die oomblik wanneer ek besef dat sonde is nie vir God die probleem, want God het die sonde betaal aan die kruis. Hy het Jesus Christus het sy bloed gestort vir die sonde. Hy het ons vrygemaak van die sonde. Hy het die sonde betaal, dis afgehandel. Here verlede en toekomstig. Maar vir die kind van God is sonde 'n probleem. Want omrede, hierdie sonde verhinder my verhouding met die Here en bring negativiteit in my lewe in en veroorsaak dat ek in my lewe probleme kry. En veroorsaak dat ek in my lewe nie oorwinning kan behaal nie. En veroorsaak dat ek in my lewe in moeilikheid, want die loon van die sonde, sê die woord van die Here, Romeine 6 vers 23, is die loon van die sonde is die dood. Wanneer ek in sonde wandel, wanneer ek sonde doen, wat trek ek na my toe? Dis die wet van aantrekking en assosiasie. Waarmee assosieer ek my? Dis wat ek na my toe gaan trek. En dis wat baie van die sondaars besef, hulle dink net hulle moenie sondig nie omdat die Here so sê. Maar die Bybel so sê, maar hulle verstaan nie dat God sê dit vir 'n rede. God sê vir 'n rede, julle moet heilig lewe. Hy doen dit om ons te beskerm. Want omrede, die sonde vernietig ons lewe. Sonde is ons vyand. Jy sien, die sondaars uitkyk in die lewe, sonde is lekker. En sonde is, ons geniet dit. En sonde is fun en is pret. En dit maak ons lewe interessant. Maar vir die kind van God, wanneer ek na sonde kyk, dan besef ek eintlik maar, weet jy wat, hierdie sonde is eintlik my vyand. Dit veroorsaak moeilikheid in my lewe, dit maak my seer, dit steel van my, dit verwoes van my, dit slag van my. Dit bring negativiteit in my lewe in. En dit is sleg vir my. Dit verongeluk my lewe. So my kinders, ek skryf aan julle die dinge, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. Nou wat beteken daardie ons het 'n voorspraak by die Vader? Nou die woordjie voorspraak, as jy gaan kyk eintlik in die Grieks, die betekenis vir die woordjie voorspraak is eintlik die woord advokaat. Dis eintlik om beter te beskryf. Ons het 'n advokaat by die Vader. Nou Jesus Christus is ons advokaat by die Vader. Hoe werk dit? Wanneer die sonde skuld las teen ons ingebring word, ons sê, maar Henko het gesondig en dit is sy aanklag en hy verdien die dood en hy verdien die hel, dit is wat hy gedoen het, dan kom Jesus as advokaat en hy tree in en hy sê nee, kom, ek het ingetree vir Henko. Kom, ek gaan vir julle 'n voorbeeld gee. Ek gebruik hierdie illustrasie, as julle al gesien het hoe ons straatevangelisasie doen, gebruik ek hierdie illustrasie om vir mense te verduidelik hoe werk redding en hoe werk Jesus Christus. Kom ons sê jy ry met jou kar. Gestel nou jy ry met jou kar en jy ry 160 km per uur in 'n 20 km per uur spoedzone. Jy in daai spoedzone waar die 20 km per uur is daar 'n kleuterskool met klein kindertjies wat daar rond speel en alles. En nou kom jy en jy jaag teen 160 km per uur in daai 20 km per uur sone. Nou staan daar 'n traffiekop, 'n verkeerspersoon staan daarso. En hy het sy spoedkamera daar en hier kom jy aangejaag en die persoon stop jou en hy sê vir jou, meneer, jy het die spoedgrens oorskry in hierdie area waar dit 20 km per uur is, waar die klein kindertjies is, wat jy het hulle lewe in gevaar gestel, meneer, jy het 'n baie ernstige oortreding ondergaan en ek arresteer jou nou en nou arresteer hierdie verkeersofficier jou en hy vat jou hof toe. Nou gaan die tronk toe, dan gaan jy nou, hulle sluit jou toe daar in die selle, nou moet jy voor die advokaat verskyn of voor die regter verskyn. Nou kom jy daar in die hof. Nou verskyn daar vir die regter. Nou kom die regter en hy sê vir jou, Henko, jy het nou teen 160 km per uur in hierdie 20 km per uur sone gejaag. Jy is nou skuldig aan hierdie ding, né? Nou, daar's bewyse teen jou, daar's 'n kamera, 'n video-opname van jou geneem. Daar is alles, jy is skuldig. Nou, wat pleit jy? Die bewyse is daar teen jou om te wys jy is skuldig. Jy kan nie daar uitkom nie. Die bewyse is teen jou. Jy gaan nou net stupid is, hulle het vir jou vra, wat pleit jy, skuldig of onskuldig? Jy gaan nie onskuldig kan pleit nie, want al die bewysstukke is hier teen jou. Hulle het al die bewyse ingegee. As jy gaan sê onskuldig, dan moet jy bewys gee dat jy onskuldig is en daar is nie, want al die bewyse wys jy skuldig. Nou besef jy het moeilikheid. Dis sê your honor,
Eish, ek is baie jammer, vergewe my asseblief. Laat my gaan, ek sal dit nooit weer doen nie. Gaan die judge laat gaan? Nee, hy gaan sê, meneer, vir hierdie oortreding is daar 1 miljoen rand boete of lewenslange gevangenisstraf. Dis een van die twee opsies die ek kan gee. Ek kan jou nie vryspreek nie, want hierdie bewyse is oorweldigend teen jou. Jy is skuldig. Nou wat pleit jy skuldig? Ons sê ek is skuldig, maar asseblief, ja, maar laat my gaan, ek sal dit nooit weer doen nie. Sê sorry meneer, ek is gebonde deur die wet wat daar was, wat ingestel was om jou te veroordeel. So, jy gaan ongelukkig 1 miljoen rand boete kry, moet betaal, of lewenslange gevangenisstraf. Dan sê, maar judge, ek het nie daai geld nie, ek kan nie die boete betaal nie. Dan sê die judge, wel, dan moet jy tronk toe gaan. En net voordat hulle jou vat, en hulle arresteer jou, en hulle vat jou net weg om naar die cel toe gaan, net so voordat hulle jou wegstap, stap al iemand in die hof in, en hulle sê, judge, asseblief, mag ek iets sê? En die judge sê, okay, right, meneer, ja, jy kan praat. Hy sê, hoorie, so, ek is lief, Henko. En hier in my tas het ek 1 miljoen rand, ek wil sy boete betaal, sodat hy kan vry gaan. Nou gaan die judge my vra, Henko, aanvaar hierdie man se offer? Dan gaan ek sê, natuurlijk, ek gaan stupid wees om dit nie te doen nie. En dan vat hy sy hamerkie, dan slaan hy sy, Henko, jy is vry om te gaan, jou boete is betaal. En hulle los my en ek stap vry by die tronk uit. Hoekom? Omrede iemand anders te my boete betaal het. En dit is precies wat Jesus Christus vir ons in die kruis gedoen het. Ek en jy is skuldig. Ons het die woord van die Here gebreek. Ons het gesondig. Ons het die wet van God oortree. Ons het alles gedoen wat verkeerd is. As jy dink jy het nie gesondig het, vraag jy jouself die vraag. Het jy al iets gesteel in jou lewe? Ongeag hoe groot of hoe klein. As jy sê, ja, ek het 'n potlood gesteel. Wel, jy is 'n dief. Het jy al 'n leen vertel? Wel, jy is 'n leenaar. Het jy al, Jesus sê, as jy na vrou kyk om haar te begeer, het jy reeds in jou hart met haar egsbreek gepleeg, of met 'n man, ne, as dit 'n vrou is. Het jy al begeer in die algemeen, ne? Het jy al moord gepleeg? Gesê, nee, ek het nog nooit moord gepleeg nie. Wel, die woord van die Here sê, as jy jou broer haat, is jy 'n moordenaar. Eish, het jy al gehaat? Eina. So ek veroordeel jou nie, maar volgens die woord van die Here is jy 'n leenaar, 'n dief, 'n egbreker en 'n moordenaar in jou hart. En dis al klaar net 4 van die gebooie wat jy gebreek het. Ne? So, as jy 1 gebod breek, is jy al reeds veroordeel. Nou het jy al klaar 4 gebooie, want ek het nog eens die ander ingetel nie. Ne? En daar was nie die 10 gebooie nie, daar was 613 wette. So daar is die manier, die wetse ontwerp was om ons dood te maak. Die wetse ontwerp was om ons te condemn, om ons te veroordeel. Hoekom? So, en dan gaan lees jy Galasiërs 3. So dat, hy was ons tugmeester na Christus toe. So dat ons moet besef, ons is verlore in ons sonde. Ons het 'n redder nodig. En Jesus Christus het dan die prys vir ons betaal. Wat ek en jy nie kon betaal nie, het Jesus betaal. So hy het vir ons genade gegee. En daarom het ek en jy Jesus Christus nodig. So, Jesus, of hy sê, my kinders, ek skryf vir julle die dinge aan, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak by die Vader Jesus Christus. So wanneer ons gesondig het en ons kom na die Here toe, sê Here, vergewe my my sondes, dan kom Jesus as ons advokaat en hy sê, sy sondes betaal, ek het sy boete betaal, ek het sy prys betaal. En die Vader kan ons vergewe op grond van dat Jesus se bloed ons sonde weggeneem het, hede, verlede en toekomstig. Is dit nie awesome nie? Maak nie saak hoe groot of hoe klein dat daai sonde was nie. Die bloed was genoeg, hede, verlede en toekomstig. En hy was 'n versoening vir ons sondes, vers 2. En nie alleen vir ons nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Jy sien, hy het nie vir my en vir jou alleen gesterf, hy het vir sy kinders gesterf, hy het vir almal gesterf. Vir die hele wêreld. Maar die probleem is, nie die hele wêreld is sy kinders nie, in die sin van nie almal het hom aangeneem nie. Hy het vir almal sy sonde gesterf, vir almal wie hom aangeroep, hy sê wat so lief het God die wêreld gehad. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou in die week het ek 'n vraag gehad, wat van mense wat dan nie aan Jesus glo nie, gaan hulle dan verlore gaan? Wat sê daai vers? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wie in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Wie die seun van die lief van God het, het die lewe, wie die seun van God nie het die lewe nie. So die kondisie vir ons redding is Jesus Christus. So hy het vir die hele wêreld gesterf, almal gesterf, maar nie almal glo in Jesus nie. Nie almal glo in hom as redder en verlosser nie. Nie almal glo in hom as God nie. Nie almal het hom aangeneem as hulle redder maak en verlosser nie. So die pad is oop, die weg is oop vir almal. Maar mense kies self om dit nie te vat nie. Mense kies self
om nie Jesus te volg en te dien nie. Dan gaan hy verder, nou gaan ons wel in vers 3, hy sê nie, die op die opskrif sê die onderhouding van die gebooie, die broederliefde en verloning van die wereld. Vers 3, en hieraan weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Nou stop het gegee. Nou baie mense gaat door hierdie tekstvers, en rikkel het uit totaal en uit verband uit, vir al die Adventiste like hierdie vers, en die ouens wat so wat die wet en goed wil preek, dan sê men terugval in die wet en al die goed. So jy moet sy gebooie bewaar. Hy praat hier van Jesus Christus. Nou Jesus het gekom en hy het gesê, ek bring aan julle een nieuwe gebod. Nou wat was Jesus' gebod? Gaan saam met my daar so, as ons gelees na Jesus' gebod, dan wil ek jy julle saam met my daar so gaan lees in Johannes 13. In Johannes 13 gaan nou die boek van Johannes, de Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Nou gaan ons kyk wat was Jesus' gebod. Johannes hoofstuk 13. En dan gaan ons sien, want Jesus het gesê, ons veronduile, toe die nagmaal ingestel, en sê, ek bring aan julle een nieuwe testament. Ek bring aan julle een nieuwe gebod. Dan wat is dit nou? Johannes 13, ons gaan daar so lees in vers 34. Een nieuwe gebod gee ek julle. Hier kom Jesus. Een nieuwe gebod gee ek julle. Dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. En wat het hy gesê, en gaan kyk ons ook hier so nou in Johannes self, in Johannes, in hoofstuk 3, ons gaan nou volgende, as ons hoofstuk 3 gaan behandel, gaan ons daarop praat, kyk ons in hoofstuk 3, daar in vers 23, dan sê hy ook hier so vir hulle, en dit is sy gebod, dat ons in die naam van sy Seun Jesus Christus moet glo, en mekaar lief hê, soos hy ons 'n gebod gegee het. So ons moet glo in wie sy gebod, Jesus sy gebod, soos hy ons 'n gebod gegee het, en dan sê hy ook hier so vir ons, en hierom weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. So hoe is het bewys dat ons Jesus ken, dat ons in Jesus is, en dat ons kinders van Jesus is, en dat ons sy volgers is? Dat ons mekaar moet lief hê soos onsself. Dit is die gebod. Die ander gedeelte sê dat ons God die Vader moet lief hê bo alles, en ons naaste soos ons selfs. Dit is sy gebooie, die twee. Ons moet God die Vader lief hê, met ons hele hart, met ons hele verstand, en ons naaste, soos ons self. En hierdan weet ons dat ons hom ken, as ons sy gebooie bewaar. Nou ek het al baie gepreek oor broederlike liefde, oor broederliefde in die kerk, oor broederliefde wat daar nie mee is nie. En dit is die probleem in vandag se tyd, dat baie min mense, baie kans vir hulle wandel nog met broederliefde in hulle. En ek gaan nie vanavond op dit ingaan nie, dis weer een preek op sy eie. Maar daar is nie meer broederliefde onder die kinders van die Here nie. En dit is wat dis, dan kan ons precies sê, ons ken Jesus, as ons die broederliefde het nie. Nou goed, hierdie weet ons wat ons ken, as ons sy gebooie bewaar, want hy sê, ek ken hom, en hy wat sê, ek ken hom, en sy gebooie nie bewaar nie, is een leenaar, en in hom is die waarheid nie. So as jy sê, maar ek is een kind van die Here, ek dien die Here, en ek is in verhouding met Jesus, en ek het Jesus in my leven, maar jy het die broederliefde nie, en jy het die God, die Vader lief, hoe alles nie, dan sê jy so wat sê jy so, die waarheid is nie om Jesus leenaar, maar elke wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waar ook volmaak geword, nou elke wat sy woord bewaar, nou Jesus het vir ons baie beginsels gegee hoe om te leven, hoe om op te tree, hoe om naaste die liefde te betoon, gelees Matteus 5, 6 en 7 byvoorbeeld, hoe om dit te betoon, hoe om te leef, wat sy beginsels ons moet volg, gaan kyk naar leesboeken van Romeine tot en met Filemon, die beginsels in Christense leven, hoe dit moet wees, elke wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Jy sien, want omdat ek God lief het, wil ek sy woord bewaar. Omdat ek God lief het, is sy wet op my hart geskryf. Ek moet nie weer die bed onderhou, omdat ek vir my redding nie, of soos ek gesê, ek doen dit omdat ek God lief het. Ek gaan nie moord pleeg, ek gaan nie egbreek pleeg, ek gaan nie steel nie, ek gaan nie valse getuienis gee nie, hoekom nie, want ek het God lief. Ek het hom lief, ek staan in verhouding met hom. Ek wil sy woord bewaar, nie omdat ek moet, omdat my hemel toe vat nie, nee, wat my hemel toe, die wet kan jou nie hemel toe vat nie, om die wet te onderhou, gaan jou nie hemel toe vat nie, hier is die skok vir baie wat ek nou gaan sê, om die wet te onderhou, gaan jou nie hemel toe vat nie, gaan jou nie red nie, van baie mens, a good person will not go to heaven, a born again believer will go to heaven, hy wie Jesus het, jy word alleenlik gered, deur genade word jylle gered, nie uit jylle werke nie, dit is een gave van God, nie uit jylle self nie, so dat niemand mag roem nie, Efesiërs 2 vers 8 en 9,
om die wet te onderhou gaan nie vir jou die redding gee nie. Want die wet was nooit gedesign om jou te red nie. Die wet was sy ontwerp was om jou dood te maak sodat jy kan sien jy het Jesus nodig. En wanneer ek dan Jesus in my lewe het, gaan ek van nature die dinge van die wet doen. Hoekom? Want dit is my redelike godsdienst, omdat ek in verhouding met God staan. Dan besef ek dat God se woord en al die dinge wat hy vir my gegee het, is nie vir my onderhouding van nou moet ek so. Dit het niks met my redding te doen nie. In die sin van om my te red nie. Dit het te doen met my verhouding met die Here. Omdat ek God lief het, wil ek nie steel nie, wil ek nie eie privilege nie, wil ek nie al die goeders nie. En wat is al die goeders? Dit is al die goed gaan opsom. Dit is dit naaste liefde. Omdat ek my naaste lief het, omdat ek broederliefde het, gaan ek nie van hom steel nie. Gaan ek nie van hom skinder nie. Gaan ek nie sy vrou begeer nie. Gaan ek nie sy huis begeer nie. Maak het sens. Dit is die uitvloeisel van broederliefde. Het is vervul daarin. Omdat ek my broeder lief het. Dit word 'n hartsaak. Omdat ek in Christus is. Omdat ek in verhouding met die Here staan. Elke wat sy woord bewaar, in hom het die liefde van God waarlik volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom is. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook te wandel soos hy gewandel het. Ons sing ons altyd 'n liedjie, want ek word meer en meer en meer en meer soos Jesus. Ek kom nader, nader, nader aan sy troon. Hy wat sê dat hy in hom bly, behoort self ook toe wandel soos hy gewandel het. Ons moet dink soos Jesus, praat soos Jesus, optree soos Jesus. Ons moet haat wat Jesus gehaat het. Ja, het Jesus het ook gehaat. En as mense dink, maar pastoor, hy het nie die ouens uitgehaal en hulle die valsprekers aangespreek. Gelees 'n bietjie Matteus 23. Hoe het hy opgetree? Kyk 'n bietjie van die hele mense vergeet 'n bietjie van die sweep in die tempel. Hy het daai karakter ook gehad, maar hy het ook liefde gehad, hy het ook genade getoon. Weet jy wat is die beeld van Jesus wat uitkom? He gave law to the proud and he gave grace to the humble. Wat hy die wet gegee en die veroordeling gegee vir die wat trots van hart is. Maar vir die wat nederig was, het hy genade betoon. Dink gou 'n bietjie aan die vrou wat in oorspel betrap is. Die fariseërs bring haar na Jesus toe. Hulle sê, Here, hierdie vrou is in oorspel gevang. Wat moet ons doen? Die wet sê ons moet haar steenig. Wat sê u? En hy skryf op die grond, as jy laat die een wat sonder sonde is, die eerste klip gooi. Hy gee wet vir hulle, hy openbaar hulle harte. Toe hulle omdraai en wegstap, toe vry vir haar, waar is die wat jy veroordeel? Hy sê, ek sien hulle nie. Hy sê, wel, ek veroordeel jou ook nie. Gaan en sondig nie meer nie. Hy het haar genade gegee, maar hy het ook vir haar opdrag gegee. Gaan en sondig nie meer nie. Breek met die ou lewe. Breek met die dinge. Ek gee aan jou genade. Maar breek met die goed. En daarom kom God op jou en sê vandag vir jou, hy gee aan jou genade. Breek met die sonde in jou lewe. Vers 7. Broeders, dit is geen nuwe gebod wat ek aan julle skryf nie, maar 'n ou gebod wat ek van julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die woord wat julle van die begin af gehoor het. Nou, ek het mos nou net verduidelik dat hierdie gebod wat Jesus gegee het van ons moet ons naaste lief hê soos onsself, God bo alles en ons naaste soos onsself, daai broederliefde. Dit is nie eintlik 'n nuwe gebod nie. Want ek het mos gewys as ek ons broederliefde het, waar kom die ou gebod, die 10 gebooie, waar kom hulle in byvoorbeeld? As ek my broer lief het, gaan ek nie van hom steel nie, gaan ek nie van hom lieg nie, gaan ek hom nie te na kom nie, gaan ek hom nie seer maak nie. Hy sê eintlik Jesus gee aan julle nuwe gebod, julle moet julle broeders lief hê soos julleself. Hy sê die hele wet word vervul in een woord. Naamlik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. So dit is eintlik 'n nuwe gebod hier. As jy verstaan wat ek bedoel. Wat Jesus sê, ek gee nie julle 'n nuwe gebod. Dis eintlik 'n gebod wat julle van oudheid af gehad het. Maar julle moet 'n vernuwing van julle verstand hê om hierdie ding te verstaan. Dat dit gaan oor 'n hartsaak. Dit gaan oor 'n verhouding wat ek met God die Vader het. Vers 6. En tog skryf ek aan julle 'n nuwe gebod wat waar is in hom en in julle. Want die duister is gaan verby en die wragtige lig skyn alreeds. Hy sê vir ons, ek gee van julle hierdie nuwe gebod, dat julle kan verstaan, dat het gaan oor die hart, dat het gaan oor die gees, dat het gaan oor verhouding, wat ons met God die Vader het. Vers 9, hy wat sê dat hy in die lig is, en sy broeder haat, is in die duisternis tot nou toe. Jy sien, as jy die broederliefde in jou het nie, wat sê hy, dan kan jy nie die liefde van God in jou hê nie.
Wie sy broeder lief het, bly in die lig, en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. Jy sien wat sê hierso, as ek my broer waar ek lief het, sal ek nie veroorsaak dat my broer moet struikel nie. Sal ek nie vir hom 'n struikelblok wees nie. Sal ek nie veroorsaak dat my broeder moet struikel in sonde nie. Ek sal hom nie lei in die sonde nie. Ek sal nie vir hom 'n oorsaak wees om hom te laat sondig. Ek sal vir hom 'n struikelblok wees nie. Ek sal met broederliefde eerder vir my broer tereghelp. Wie sy broederliefde bly in die lig en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. God wil hê dat ons die struikelblok moet wees vir ander nie. As ons kyk na ons kinders, pa en ma, hoe leer jy jou kind? Ken jou kind waar is pa se Bybel of ken jou pa gaan gooi vir my nog 'n dop in? Ken jou kind gaan haal pa se sigarette, gaan dan doen, maar ken jou kind gaan haal pa se Bybel? Hoe maak jou kind groot? Maak jou kind groot vir die verderf? Leer jy ook jou kind om te vloek en te skel van kleins af, want as hulle klein is, is hulle so oulik as hulle vloek. As hulle groot is, het hulle 'n probleem. Maar hoe leer jy jou dogter? Hoe trek sy aan? As sy klein is, dan trek jy vir al hierdie kort rompies, want is maar so sexy, so oulik, so cute. En as sy groot is, as hy daai gedra en sy kom in die moeilikheid, dan wil jy vra, maar waar het ek verkeerd gegaan? Dit is my altyd so goed vir die ouers, as die kinders weerd uitraai, waar het ek verkeerd gegaan? Wat 'n voorbeeld stel jy vir jou kind? Pa, maar wat 'n voorbeeld is jy vir jou kind? Ons praat dan nie van die kinders, maar wat 'n voorbeeld is jy vir die wêreld daar buite? Kan mense van jou leer en sê, maar weet jy wat, ek leer eintlik meer van die Here by jou. Ek leer eintlik meer van God by jou. Ek verstaan God se woord beter by jou. Wat 'n voorbeeld is jy vir die mense daar buite? Wat teach jy daar buite? Maar hy wat sy broeder haat is in die duisternis en wandel nie in die duisternis en weet nie waarin hy gaan nie, omdat die duisternis sy oë verblind het. Hy wat sy broeder haat is in die duisternis en wandel in die duisternis. Jy kan nie sien het God se liefde in jou as jy die broederliefde toon nie. As jy nie teenoor ander kinders van teenoor ander mense enige broederliefde kan toon nie. En hoe toon ek broederliefde aan ander mense? Dit is baie eenvoudig. Do unto others as you'd have done to you. Doen aan ander wat jy ook aan jou gedoen wil hê. Sal jy daarvan hou as mense jou belieg? As hulle jou besteel? As hulle van jou skinder? Sal jy daarvan hou as mense jou sleg maak en sleg van jou praat? As hulle jou indoen? Sal jy daarvan hou as mense by jou man of vrou kom kuier? Jy verstaan wat ek bedoel? Verkeerd kuier, né? Sê jy daarvan hou as mense jou te nakom, jou sleg sê, as hulle van jou steel, slag en verwoes? As hulle jou afbreek, verkleineer, verneder? Hoe gaan jy daarvan hou as mense aan jou? Vra jy altyd self vraag, voordat jy aan iemand anders te doen. Hoe sal ek daarvan hou as dit aan my gedoen word? Hoe sal ek daarvan hou as iemand my goed steel, as iemand my goed te nakom, as iemand van my sleg praat? Agter my rug. Sal ek daarvan hou of sal ek nie daarvan hou nie? Do unto others as you'd have done to you. Vers 12. Ek skryf aan julle my kinders, omdat die sondes julle vergewe is, om sy naam ontwil. Jy sien, die kruis is die antwoord vir alles. Die kruis is die antwoord vir ons sondes. En hier kom Johannes en hy skryf hier. Ek gee aan julle gebod. Julle sondes is vergewe, maar julle moet in verhouding met God staan. Ek wil vir julle 'n illustrasie gee van die kruis. En ek wil hê jy moet nou 'n bietjie dit mooi indink. Die kruis wys in 4 windrigtings. Hy wys noord, oos, suid en wes, né? Dis die 4 windrigtings. Hy wys in 4 rigtings. En hierdie moet vir jou 'n baie mooi illustrasie. Nou as ons gaan kyk na die kruis en ons kyk na die 4 windrigtings, né? Daar's wydte, daar's lengte, daar's diepte en daar's hoogte, né? Dis mos hoe ons nou volume bepaal en alles in afstand bepaal, né? So hy wys in 4 rigtings en daar's wydte, daar's lengte, daar's diepte en daar's hoogte. Nou as ons kyk na die kruis van Jesus. Rigting het geen einde nie. As ek vir jou sê gaan noord. Tot wanneer hou noord op? Hou nie op nie. Wanneer hou oos op? Wanneer hou wes op?
Dis ook my woord van die Here sê, so ver soos die ooste van die westaf is, so ver verwyder God ons oortredinge van ons. Hoe ver is die ooste van die weste? Waar hou dit op? Waar eindig die ooste en begin die weste? Dis nogal 'n moeilike vraag. As jy vat 'n sirkel, waar begin en waar eindig hy? En dis dieselfde illustrasie wat ons kry van die kruis. Die rigtings waarin hy wys het geen einde nie. Dus is die kruis wyd genoeg om elke mens wat nog ooit bestaan het in te sluit vir redding. Die kruis is wyd genoeg daarvoor. There's always room at the cross for more. Mense kies om nie Jesus te dien nie. Mense kies om nie Jesus te volg nie. Die kruis is lank genoeg om tot in ewigheid te hou vir redding. Jesus sê vir ons die boek van die Hebreërs, gelees Hebreërs, julle huiswerk vanavond is Hebreërs hoofstuk 10, hoofstuk 9 en 10. Hebreërs hoofstuk 9 en hoofstuk 10. Hy het 'n offer gebring wat die sonde wegneem tot in ewigheid. Die kruis is genoeg om te hou tot in ewigheid. Hy het eenmaal sy bloed geoffer aan die kruis, eenmaal, vir al die sondes, hede, verlede en toekomstig. Die kruis is diep genoeg om die grootste sondaar te bereik. Ek wil 'n stelling maak en dan moet jy mooi luister wat ek hier sê en vat dit in die konteks waarin ek dit nou sê. You can never out-sin God. You can never out-sin God. Maak nie saak hoe diep jy geval het nie. Die kruis was genoeg. Jou sonde was betaal, hede, verlede en toekomstig. Dis genade. Dis te groot vir my brein om te verstaan. Selfs die sonde wat ek nog nie eens gedoen het nie, is betaal in Christus. Wil ek daai sonde doen? Nee! Ek smag nie na daai sonde, ek wil dit nie doen nie. Maar as ek daarin geval het, as ek geval het in daai sonde, as ek daai sonde doen, of gedoen het, the cross was enough. Jy sien, my attitude oor sonde het verander. Die kind van God se attitude oor sonde het verander. Maar die wete, I can never outsin God. Ek het al baie keer die vraag gevra, Hinko, ek is 'n kind van die, ek het die Here gedien, maar ek het nou droog gemaak. Ek het in hierdie sonde geval, gaan die Here my ooit kan vergewe? Hoor wat ek vandag vir jou sê, die kruis is diep genoeg om die grootste sondaar te bereik. Die kruis is hoog genoeg om aan ons die ewige lewe te gee. Hy is hoog genoeg om ons hemel toe te vat. Die kruis wys raai vierig, hy is wyd genoeg, lang genoeg, diep genoeg en hoog genoeg. Prys die naam van die Here. Dis genade. Vers 12. Ek skryf aan julle my kinders, omdat die sondes julle vergewe is, om sy naam ontwil. Jy sien omdat Jesus aan die kruis gestryf het. Hy sê, ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Ek skryf aan julle jong manne, omdat julle die bose oorwin het. Ek skryf aan julle kinders, omdat julle die vader ken. Nou hier praat hy van die geestelike vlakke van mense. Hier is die drie geestelike vlakke van mense wat kinders van die Here is. Hy skryf eerstens hier so, hy sê, ek skryf aan julle vaders, ek skryf hierdie dinge, al die goede skryf ek aan julle vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Hy sê, omdat julle is al vaders in die geloof, julle het al opgegroei, julle het al gegroei in die geloof, julle is al vaders in die geloof, julle het al 'n pad met die Here gestap, julle ken al alles van die geloof, julle het al gegroei in Jesus Christus, julle ken hom al wat van die begin af was, julle verstaan al die diepte en die boodskap van die kruis. Julle verstaan die konsep van die boodskap van die kruis. Julle verstaan die evangelie. Julle het al opgegroei en hy sê so, hy praat van hy vaders as geestelike vaders. Julle, dis nou al kinders van die Here wat nou al het pad met die Here gestap het. Hy sê, ek skryf van julle vaders, omdat julle hom ken wat van die begin af is. Omdat julle Jesus ken. Wie was van die begin af? Jesus. Sy volbringde werk aan die kruis. Omdat julle verstaan wat die boodskap van die kruis beteken. Dan skryf hy, ek skryf van julle jong manne, omdat jy die bose oorwin het. Nou, 'n jong man, as jy na 'n oorlog toe gaan, jy stuur tog nie jou ou mense en jou babetjies na 'n oorlog toe nie.
Jy stuur jou jong manne na oorlog, jou fikse manne, jou manne wat die battle kan fight. En hy praat hier van die jong manne, van hierdie wat nog, wat jong in die geloof is, maar hulle is krachtig in die Here, hulle die kracht van die Heilige Gees in hulle. Hulle is krachtig in die Heilige Gees. Hulle is vol van die Heilige Gees. Hulle is vurig vir die Here. En dan sê daar so, omdat julle die bose oorwin het. Jy sien, hulle is die jong manne wat die kracht van die Gees ervaar, van die Heilige Gees het. So die vaders ken Jesus Christus. Die jong manne het die kracht van die Heilige Gees, wat hulle drijf, wat hulle volbring, en wat hulle drijf om ook die bose te kan oorwin in die geestelike strijd, om te kan bid en om te kan bedien, en om die pad te kan stap, om die vaandel te kan dra. En hy skryf, ek skryf aan julle kinders, omdat julle die vader ken. Nou, een kind, een klein kindje, ken sy pa en sy ma, ne? Hy word groot by sy pa en sy ma, hy weet van hulle. So kyk hier so, die kinders ken die vader. Wat is, nou hoe werk dit? Hulle, die kindertjies die geloof, hulle weet God het hulle lief, hulle weet God het sy seun gestuur, so dat hulle gered kan word, God het hulle vergewe, hulle groei nou in die Here, hulle is besig om te leer, baie kindertjies word, nou hulle moet nou opgroei, hulle moet nou groot word, hulle stap nou een pad, en hulle stap die pad van die geloof van die begin af, soos een kleintje groei, stap hulle nou. En hy sê, hy skryf al die dinge, oor dat is nie met sondig nie, vir wie? Vir die vaders, die jong manne, en vir die kinders in die geloof. Dis wat die basis hier so sê. So hy skryf vir al die aspekte, vir al die vlakke van geestelike groei, as ek so kan noem, van die kinders van die Here, skryf hy nou hierdie dinge, om te sê, moenie sondig nie, lewe heilig, breek by die sonde, doen nie goed. So hy sê, ek skryf aan julle, ek gaan weer lees, vers 13, skryf aan julle vaders, omdat julle omkeer wat van die begin af is, ek skryf aan julle jong manne, omdat julle die boos oorwin het, want kom ons gaan kyk, die vaders wat van die begin af is, wat een pad met Jesus stap, as hulle weer val in sonde, wat gaan gebeur? Hulle verhouding met God word beïnvloed, hulle word swak in die gees. Jong manne, wat in die struit is, wat geestelik krachtig is, wat in die gees van God gelei word, as hulle val in sonde, wat gebeur? Hulle is open targets vir die vijand, ne? En dan, wat van die kindertjies, as hulle weer terugval in sonde, wat gaan gebeur met hulle? Hulle gaan wegdwaal van die Here af. Hulle gaan weer terugval in die ou lewe in. Dan gaan hy so vader vers 14. Ek het in julle geskrywe vaders, sonder dat as hy praat van die vaders, die jongmense en die kinders, van wie praat hy, dis die verskillende vlakke van geestelike groei. Vers 14. Ek het in julle geskrywe vaders, omdat julle homkeer van die begin af is. Ek het in julle geskrywe jongmanne, omdat julle sterk is in die woord van God, en julle bly, en julle die bose oorwin het. Moenie die wereld lief hê, of die dinge wat in die wereld is nie. As iemand die wereld lief hê, dan is die liefde van die vader nie in hom nie. Nou, as hy praat van moenie die wereld lief hê nie, wat is in die wereld, wat die kind van God kan wegvat van God af? Ek of jy, hy wil eintlik iets sê, moenie lief hê, wat jou verhouding met God kan skade laat lei nie. Moenie lief hê, wat jou kan wegvat, van die Here af. En daarom sê hy so, moenie die wereld lief hê of die dinge wat in die wereld is nie. Eerstens, moenie die wereld lief hê nie. Bedoel van, waarvoor leef jy? Leef jy vir hier en nou? Leef jy vir hierdie wereld? Leef jy om hier iets te bereik? Leef jy om vir wat leef jy? Of leef jy om die ewige lewe te bereik? Jy sê, waarvoor lewe jy? Dit help jy lewe in hierdie lewe net om in hierdie wereld iets te bereik of in hierdie wereld iets te beteken nie. Dan beteken jou lewe op die einde van die dag absoluut niks. Jy moet lewe om die ewige lewe te beërwe. Jy moet lewe om een dag by God te kan wees, om te sê, maar dis die prys waarvoor ek leef. Want hierdie lewe van ons is so kort. Ek weet, ek het nou illustratie vir julle gehad, om het vir julle te gewys, maar ek het nou nie iets. Maar vat, imagine een touw, een lang touw. Daai klein pinkie in die begin, dis so lang jou lewe op hierdie aarde is, die rest van die touw wat nooit einde kry nie, dis die ewigheid. En ons gaan reik, ons doen daai klein touwtjie op hierdie aarde, die rest is die ewigheid waar ons moet gaan spandeer. En mense besef hier dat hierdie wereld, om net in hierdie wereld iets te bereik, beteken absoluut niks. Mense jaag so in hierdie wereld na dinge. Hulle jaag so na materialisme. Hulle jaag so na rykdom. Hulle jaag so na roem. Hulle jaag so na al die goeders. Dat hulle mis wat God vir hulle voorbereid. Hulle mis die ewige lewe. Wat help dit? Wat help het, jy is in hierdie wereld iets, maar jy mis die ewige lewe. Jy gaan die ewigheid spandeer of by God vir ewig, of in die hel vir ewig. Waar verleef jy? Moet nie die wereld lief hê. Baie mense die wereld so lief.
Hulle is bereid om hulle siel prijs te gee. Hulle sê of die dinge van hierdie wêreld. Jy sien, die dinge in hierdie wêreld is dinge wat ons aandag aftrek van God af. God sê nie vir ons, ons moet alles haat wat in die wêreld, alles haat wat net wêreld goed is. Bedoel van, kom ons vat tegnologie. As dit nie vir tegnologie was nie, sal jy nie vanavond na hierdie boodskap kon kyk nie. So ek hierdie boodskap kon opneem nie. So, ek hoef die tegnologie te haat, as dit tot voordeel van my ewige lewe is nie. As dit tot voordeel van God is nie. Maar waarvoor gebruik jy dalk tegnologie? Wat doen jy? Waarna kyk jy, as iemand jou sien nie? Waarna luister jy, as iemand jou sien nie? Wat doen jy achter die geslote deure met die tegnologie? Verstaan jy, moet nie die dinge van hierdie wêreld lief, moet nie die wêreld lief of die dinge van hierdie wêreld nie. Kyk jy na die wêreldse, nou bedoel dit ook nie, jy mag nou nie een fliek of muziek luister nie. Ek sê, iemand het my eendag hierdie vraag gevra, Hinko, mag ons gewone muziek luister? Of moet ons net gospel luister? Mag ons een gewone fliek of mag ons net christelike fliek? My antwoord is so, vra die Here, sal die Here daai ding saam met jou luister en saam met jou kyk? Sal het Godse goedkeuring wegdra waarna jy luister en waarna jy kyk? Ek is byvoorbeeld baie baie lief vir die ou Afrikaanse flieks. Ek weet nie of julle hulle nog gaan dan nie, van ou Debbie en daar spreek Debbie Boland, Kooikie Emmer, die ou Afrikaanse flieks. Ek is mal oor daai movies. Daar is niks meer verkeerd nie. Dit is mooi. Gaan die Here dit saam met my kan kyk? Ja. Maar kyk ons van vandagse flieks wat vandag uitkom. 99% van die flieks wat vandag uitkom, is godslasterlik, is okkulties van aard. As dit nie God verheerlik nie, waarom wil ek het kyk? Kom, gaan vir julle een voorbeeld gee wat ek gedoen het. Bijvoorbeeld die Harry Potter flieks. As ek nou, ek weet, as ek nou Harry Potter gaan noem, dan gaan allemaal, hoe nee, Satan, weet julle wat? Ek het die Harry Potter flieks vir my kinders gewys, of nog nie, nog nie vir Kyle lief, die Dianka. Maar weet julle, hoekom het ek het vir haar gewys? Ek het haar gewys om vir haar te leer wat is verkeerd. Ek het die flieks opgesit en ek het vir haar gesê, kyk in die fliek. Wat doen hulle? Daar is magic, daar is boosheid, daar is al die goeders, daar is okkultisme, daar is goed, kyk in die fliek, sien wat het is. Jy sien, dit is wat parental guidance beteken. Jy as ouerse plig is om jou kinders op te lei in die goed. Nou weet sy as haar die fliek gaan kyk, dis boos. Weet jy wat is my oulik? As sy een fliek kyk en daar sulke goeders in, dan sit sy dit so myself af. Want sy weet dit is verkeerd. Jy as ouer moet mense leer. Dit help nie te sê, jy sê vir jou kind, jy mag goed nie kyk, dit is verkeerd nie. Weet jy, toe ek een kind was, kom ek julle gaan iets vertel. As my ma vir my sê, jy mag hier dit kyk, dit is verkeerd. Ek geloof my ma sal dit onthou nie. Dit is lang, dit, ek twyfel of my ma hierdie ene sal onthou. Maar ek onthou dit baie goed. Want hier is dit een voordeel af van. Ek wou, toe ek klein was, toe kom my fliek van Jurassic Park uit, ne? Dit is nog een jong laitie gewees. Toe kom my fliek van Jurassic Park uit, jy moet daarmee die dinosaurs. En ek vraag vir my ma, ek wil bitter graag die video kyk, toe die video uitgekom het van Jurassic Park. Daardie was het nog video's. Vandaag sy kinders ken die video's en kassette nie. Maar in elk geval plate en video's. Ander dag, ek weet julle, dit is een beetje van die trek af. Ander dag krijg ek, ek vat een platenspeler, ne? En ek vat die plaat, ek het so ou, ek het baie van die 80's plaat tegelers, ek het groot klomp plate nog, en ek vat die platenspeler, en ek sit die plaat, en Kylie kom in, sy kyk die ding, sy sê, jyne papa, maar dis een groot CD, dat ken hulle nie van plate nie, maar in elk geval, en kassette, en so gaan ander dag kry die Anka kassette in my studie, en sy sê, wat die ding is dit? Sy sê, dit is een tape, ons het genoem een tape, dit is waarna ons muziek geluister het, hulle ken het nie, maar in elk geval, en dan kom hy fliek van Jurassic Park uit, en hy het die video, en hy het om toe by die videowinkel, die ding, en ek vraag my ma, ek wil Jurassic Park, en my ma sê vir my, nee, jy gaan nie hy gemors kyk nie, en min weet nie, en weet jy nie, lang, toe ek nog groter word, en my ma het altyd, as ek Jurassic Park kyk, en het altyd gesê, nee, en as die advertentie op die TV wees, en ek het nooit Jurassic Park gekyk, toe word ek groot, toe is ek in die hoërskool, nou gaan ek ook weer eens iets verklap. En ons krijg een videomachine by die huis, en wat is die eerste DVD, of die eerste video wat ek gaan uitneem? Jurassic Park.
Wrachtig, weet je wat, dus ek so bang, nou, aand kry ek nagmerries, wat skrik vir niks. Vir hy Jurassic Park. Hoekom? Maar my maat my gewaarsku, moet hom nie kyk nie. Maar sy het nooit vir die rede gegee hoekom ek hom moet kyk nie. Nooit vir gesê, jy gaan nagmerries kry, wat gaan jou bang maak nie. Sy het dit gesê, nee. So, ouers, moet nie vir jou kind sê, moet jy kyk nie. Geef hulle ook een rede. Luister nie, moet jy kyk nie, want, dit en dit en dit en dit is verkeerd in hy fliek, en dit en dit en dit gaan jou negatief beïnvloed. Leer jou kind reg. Dis dit 'n voorbeeld, né? So, ons praat hier oor die ding van, hy sê, jy moet nie die wêreld lief hê of die dinge van hierdie wêreld nie. As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Jy sien, as jy die wêreld jaag, net om iets te bereik, alles wat jou wegvat van die Here af, wat bereik jy op die einde van die dag? Daarom, die dinge in hierdie wêreld, tegnologie, en selfs die TV, ons kan dit gebruik vir goed. Ons kan dit gebruik tot eer van die Here. Maar vra jouself altyd die vraag, kan die Here dit saam met my luister? Sal die Here dit saam met my kyk? Sal die Here dit goedkeur? Sal die Here hou? Kom, gewen dit soos musiek. Ek is, julle weet self, ek is 'n musikant. Ek het groot geword met musiek. Ek het groot geword in die musiekindustrie. Dis al wat ek geken het my hele lewe lank. Ek het ook kommersiële musiek gesing en al die goeders. En ek hou ook van mooi liedjies en mooi musiek en alles. En weet jy, na my bekering, toe ek my hart vir die Here gee, het ek seker vir 4 jaar nie gesing nie. Want ek was te bang geweest om te sing, want ek weet, ek het nou vir die wêreld gesing, nou wil ek vir die Here gaan sing, want dit gaan ons nie werk nie. En seker vir 4 jaar het ek nie gesing nie. Want ek was te bang geweest. En totdat die Here my enige ding geleer het, sê my, Henko, jy kan dit gebruik tot my eer. Weet jy, ek het eers gewone musiek geluister in daai tyd nie. Ek het gevoel soos 'n kluisenaar. Gevoel ek doen die grootste sonde. Tot die Gees van die Here my begin werk het, en ek het begin oplet aan die musiek wat ek luister. Nou as daar 'n liedjie speel, en dit is nie van die Here af nie, dan, en dit iets grieft, dan skiep ek die song. Ek hou nie daarvan nie. Maar as iets moois om te luister, 'n mooi liefdesliedjie. Nie waar, nie hoereerderij nie, 'n mooi liefdesliedjie. Bokkie, ek is lief vir jou. Nee, die bokkies ook, ek lê jou klokkie goed nie. Bokkie, kom ek lei jou klokkie, hoe verheer ek jy die Here daardeur? Maak het sin wat ek probeer sê. Ok, in elk geval, ek praat jou klomp ons, laat ons al beweeg. Moet nie die wêreld lief hê, of die dinge van die wêreld, wat in die wêreld is nie. As jy maar die wêreld lief het, waarvoor leef jy? Leef vir God. Die dinge wat jy besit, die dinge wat jy het, verheerlik dit die Here, of nie? As iemand die wêreld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Jy sê, want my hele lewe wat ek oorgegee aan die Here, wil ek mos vir hom leef, wil ek mos vir hom gee, wil ek leef sodat ek ewige lewe kan beerwe. Ek wil dit nie vir die wêreld gee nie. Hy sê, want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, en die begeerlikheid van die oë, en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. Wat sê hy so? Die begeerlikheid van die vlees. Jy weet, dit wat ek begeer om my vleeslike begeertes mee te bevredig. Hy sê, wat doen dit? Dit bring sonde in jou lewe in. Hy sê, die begeerlikheid van die oë. Oeh, ek begeer so op die, en op die einde van die dag, die begeerlikheid van die oë, dit wat ek sien. En daarom verlustig ek myself in daai ding. En wat gebeur, het begin my hart oor te neem, my gedagtes oor te neem. En die grootsheid van die lewe. Jy weet, waarvoor leef ek? Is ek materialisties? Jaag ek die dinge van die wêreld na? Hy sê, dis nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld. En die wêreld gaan verby, en sy begeerlikheid. Maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Jy sien, daai goed gaan verbrand. Hierdie wêreld met hierdie begeerlikhede, met hierdie goed gaan weg. Dit is net vir 'n tyd. En dan is dit weg. En al wat gaan bly staan, is die wat in die wil van God gedoen is. Laat jou lewe vir iets tel, man. Laat jou lewe iets beteken. Sta 'n bietjie vir God se koninkryk. Hy kom ons, nou praat oor die antichrist, daar is in vers 18.
Kinders, dit is die laaste uur en soos julle al gehoor het, die antichrist kom. Bestaan daar ook nou baie antichristen? Nou kom ek gou dit verduidelik. Hy praat, ek sê, kinders, dit is die laaste uur. Ons weet ons lewe in die laaste van die laaste tye. Ons weet ons lewe voor die koms van Jesus. Hy sê, soos julle gehoor het, dat die antichrist kom. So hy praat van die antichrist wat geopenbaar gaan word. Ons het al in die openbaring reeks gepraat oor die antichrist wat geopenbaar gaan word. Wat op die deel gaan verskyn, wat die wereldheerser gaan wees en so voorts. Hy sê, ons weet, hy is aan die kom, hy gaan nog kom. Hy sê, maar, soos julle al gehoor het, dat die antichrist kom. Hy sê, bestaan daar ook nou baie antichriste. So waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. So daar's baie antichriste, maar is nie die antichrist wat hy beskryf in Openbaring nie. Hy sê hy wil dit nie so onderskeiding tref om te sê hy was eintlik daar 'n ander woord gebruik het. Maar hy sê eintlik hier, jy het gehoor die antichrist kom, ons praat vir die antichrist, maar ek wil nie nou praat oor die antichrist wat gaan kom van Openbaring nie. Ek wil nou met julle praat oor ander wat ook antichriste is. Wat ook soos die antichrist, hulle is soos die antichrist. Hulle is nie die antichrist wat gaan kom nie, hulle is soos die antichrist. Maar hulle is nie die antichrist, okay, dit maak sens. Hy sê, bestaan daar ook nou baie antichriste, waar het is weer in die laaste uur is. Hy sê so, as ons kyk na die wereld, en ons sien hierdie klomp antichriste, ons sien hierdie dinge beweeg in die wereld, en weet ons ook somme, ons, dis bewys dat ons in die laaste uur is. Hy sê, hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie. So hy praat hier van valse leraars, hy praat hier van valse profete, hy praat hier van valse predikers, hy sê, want hulle het van ons uitgegaan. So bedoelende van hulle wat die evangelie verkondig het, van hulle wat die woord van die Here gebruik het, van die oorspronkelijke disciples, hulle het hulle geleer, hulle het van ons uitgegaan. Maar wat sê hy? Maar hulle was nie van ons nie. Ons het hulle nie gestuur nie, hy sê, ons het hulle nie gestuur nie. Hulle lyk soos ons, hulle lyk soos ons wat die evangelie verkondig, hulle lyk soos goeie predikers, hulle lyk soos of hulle staan vir die Here, of hulle staan vir die werk van die Here. Maar hulle kom nie van ons af nie, ons het hulle nie gestuur nie. Dit wat hulle preek, dit wat hulle doen, hulle praktyke, dit wat hulle sê, dit kom nie van ons af nie. So hy waarsku ons, hy sê, oppas in die laaste dae vir vals prediking. Oppas in die laaste dae vir vals predikers, oppas vir vals teachings, oppas vir valsheid wat jy kan mislei, wat jy van die pad af kan vat. Hy sê, hulle lyk, hierdie antichriste lyk of hulle van ons af kom, maar hulle is nie van ons af, ons het hulle nie gestuur nie. Nou kom ons kyk wat sê, hy sê, want as hulle van ons was, sou hulle by ons geblei het, maar dit moes aan die lig kom, dat hulle nie allemaal van ons is nie. As hulle al van praat, hy sê, hulle sou by ons geblei het, bedoeling, hulle sou by hulle leerstellings geblei het, hulle sou by hulle teachings geblei het, hulle sou by die ware evangelie, by die prediking van die woord geblei het, maar hulle was nie, hulle het van die pad afvallig geword. En wat sê 1 Timoteus 4 vers 1? 1 Timoteus 4 vers 1 sê, dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word, en verleidende geeste en leringe van duivel sal aanhang. Vers 20, en jylle het die salwing van die heilige en weet alles. Nou wat bedoel hy daar, so jylle het die salwing van die heilige en weet alles. Nou dink allemaal die salwing is nou, as iemand jou hande op jylle, dan slaat jy daar neer so dooie os en alles, en dan dink hulle, dit is een salwing. Nee, daai wat hy hier verraad, die versalwing waarvan hy hier praat, is basis die onderscheiding van die geeste, die gave van die onderscheiding van geeste. Omdat jy die heilige geest het, kan jy die gave van onderscheiding van geest kry, waar die Here vir jou dan een onderscheiding gaan gee, wat is reg en verkeerd. So hy sê, jylle het die salwing van die heilige, jy weet alles, dit beteken, wanneer ek in verhouding met God is, wanneer ek in ware verhouding met die Here is, en wanneer ek sy woord leef, en wanneer ek toepas wat hy my leer, wanneer ek te doen kry met goeders wat nie van God af is, wat nie reg is, wat nie ooreenstem met die woord van die Here nie, dan gee hy vir ons die gawe van onderskeiding. Ons het die gawe van die onderskeiding, dan om te kan sê, maar iets klink vir my fishy. Iets klink nie vir my lekker 10-4 met die ouse lering nie. Weet jy, ek nie verstaan nie, mens. Ek wil my haar uit my kop uittrek, min haarkies wat ek het. Wil ek uittrek, want dan kan ek nie glo nie. Nou luister, ek wil eigenlijk begin om die ouse name te noem. Want dan kan ek boodskap en dan sê, ouse man, stuur hulle vir my boodskap van een prediker, of van een sekere prediker, is nie een, is om baie, ek krijg baie op een dag. Ek luister nie eens meer die goed nie, want die mense praat, klop snar, dis alles een klop mense wat van die pad af vervallig geraak het, dan leer hulle mense allerlei teachings wat nie ooreenstem met die woord nie. Dan kan ek verstaan, sê hulle, pastoor, luister wat sê hierdie ou, en nou, hoor nou wat sê hierdie ou, en nou, is dit reg wat hy sê?
Dan dink myself, hoekom luister jy in die eerste plek na hierdie ou? Punt nommer 1. Punt nommer 2, dit klink nie vir jou reg wat hierdie ou sê nie, maar jy hou aan om na hom te luister. Hoe werk jou verstand? Dit wat hy vir jou sê, dit wat jy luister, sê vir jou, maak jou al klaar ongerieflik in jou gees, dit bots al klaar met jou gees, dit daar is iets wat vir jou sê, maar dit klink nie reg nie, dit klink nie volgens Godse woord reg nie. Pastoor, hoor het sê die ou, is dit nou reg hoor? Maar jou aan om na ouste teachings te luister. Ek begin luister na ouste teachings, en daar is ouste teachings, klink vir my, weet jy nie, dit stem jy in die woord nie. Ek gaan sy meer op om na ou te luister. Ek gaan eers my belangstelling verder om te luister nie. Want hoekom? Want het staan teen die woord van die Here. Ek kan die glo mense hou nog steeds aan. Nou is al sekere predikers in Suid-Afrika, wat aanhou om boodskappe te sê, en die mense confused raak, nou is so confused, dat hulle nie weet, en dan hou hulle aan, maar dit maak klinkie recht, maar hou aan om na die ouens te luister. Waarvoor leen jy jou oor uit? Hou op, luister na vals prediking. As dit wat hy preek door eerst met die woord die, ek stel nie belang om die rest van ouse preken te gaan luister nie. Kom, ek gaan vir jou een voorbeeld gee. In hierdie kopie koffie, nou bring Frans vir my een kopie koffie, wat al ijskoud is. En hy bring vir my hierdie kopie koffie. En nou drink ek hierdie koffie, oer, is lekker. Baie lekker koffie, dankie Frans. Maar nou kom Frans, hy sê vir my die koffie neer, hy sê vir my, Henko, ek het rotgif daarin gegooi. Gaan ek die koffie drink? Nee, as ek moest weet, is rotgif, en dan gaan ek ons nie drink nie. Maar weet jy wat doen vals prediking? Valspreking is soos dit. Nou kom maar rotgif in. Ek gaan nie dadelijk doodgaan nie. Maar hoe meer ek drink, hoe meer rotgif kry ek in, hoe sieker gaan ek word. Wat gaan na die tyd gebeur? Na die tyd gaan ek sterf. Dis hoe valspreking werk. Jy kvaai bykie rotgif. En dan klein bykie gordig, hy doen jy nou niks. Maar hoe meer rotgif jy inkry, hoe meer word jou lichaam besoedel. En op die einde van die dag, sterf jy. As jy weer as rotgif in, kom drink jy dit in die eerste plek. Dit is my vraag aan baie mense daar buiten. Bly by die prediking van die evangelie. Hou vas aan die woord van die, hy sê vir ons, daar is in Judas 1 vers 3, stryk krachtig vir die evangelie wat eenmaal aan die heiliges oorgelever is. Luister na een prediker wat die woord van God reg snij. As jy prediking luister van ouwens en iets klink vir jou visie, dan is daar iets visie. Hoor hulle wat ek vir jou probeer sê? As jy door eenstem met die woord nie, if it's not scripture, I reject it. As dit nie in lijn en context die woord, dan stuur mense vir my boodskap. Hoor nou hierdie ou, pastoor, die woord sê, die sabbate is vervul, die feest is vervul, die sabbate is vervul, die tabernakel is vervul, alles is vervul, maar hierdie pastoor sê, ons moet die sabbat onderhou, ons moet die feeste onderhou, ons moet die, is dit nou reg, pastoor? Wat sê die woord? Wat sê die woord? So wie is verkeerd? Kom, luister na die prediker. Maar pastoor, ons moet hierdie name gebruik, ons moet hierdie goeders doen. Wat sê die woord? Toets dit aan die boodskap van die evangelie. Toets dit aan die boodskap van die evangelie. So makkelijk soos dit. Ons gaan verder. Het sê, hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie. Wat hulle van ons was, hulle by ons geblei het. Maar het moes in die licht kom, dat hulle nie allemaal van ons is nie. En jylle het die salving van die heilige en weet alles. So hy sê, om in die heilige geest in jou woon, sê die gaaf van ons kan, jy sal weet in jou geest, maar iets klink nie reg, iets is nie lekker teen vir jou nie. Ek wil vir jou hierdie stelling maak. Don't look for a church close to your home. Look for a church that preaches the truth of the Bible. Hoor mooi, don't look for a church closest to your home. Look for a church that preaches the Bible. Vers 21. Ek het aan julle geskrywe omdat julle die waarheid, ek het nie aan julle geskrywe omdat julle die waarheid nie ken nie, maar omdat julle dit ken. En omdat geen leen uit die waarheid is nie. So hier skryf Johannes dan, en sê vir hulle, ek het al hierdie goed aan julle geskryf, want julle ken die waarheid, julle weet wat is reg en verkeerd. Jy weet wat is reg en verkeerd. En jy die gaaf van die Heilige Gees in jou, om vir jou te kan sê, maar jy weet wat is teen Godse woord en wat is nie teen Godse woord nie.
Vers 22, wie is die leenaar? Behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is. Oh. Wat beteken die woordje antichris? Die woordje antichris beteken iemand wat tegen Christus is. So hier sê hy vir ons, wat, wie is die leenaar? Behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is. Nou kom ons, wat beteken die woordje Christus? Nou gaan ek, baie godsdienstige vals predikers in hierdie land en in hierdie wereld sy fondasies bykie uitdruk. Wat beteken Christus? Beteken verlosser. Wees die leenaar behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is. Nou sal hierdie oud sê, maar hulle herken Jesus, hulle preek Jesus. Goed, hulle ontken sy Christuskap. Wat bedoel ek daarby? Is Christus alleenlik die boodskap van die kruis? Is die boodskap van die kruis alleenlik die fondatie van hulle geloof? Is hulle teen Jesus as God? Is deel van die drie eenheid. Verwerp hulle die volbringde werk van Jesus aan die kruis is volbring? Of sê hulle jy moet nog goed onderhou? Verwerp hulle basis die nuwe testamentiese leefstyl of leefwyse of lering en wil terugkeer na die ou testament toe? Hulle verwerp Jesus se Christuskap. Word God perfect geopenbaar deur Jesus Christus in hulle prediking? Of nie? Nou, as ek vir jou daai gaan noem, hulle is teen Christus, bedoel van, teen die boodskap van die kruis, toets dit teen die boodskap van die kruis. Ons met die wet onderhou, met die feest onderhou, met die sabbat onderhou, met al die goedes doen, toets dit in die boodskap van die kruis. Daar kanselleer ek menigte vals prediking uit, en valse geloof uit. Hulle is teen Jesus as God. Ouens wat vir jou sal sê, daar is iets soos die drie eenheid nie. God is alleen. Jesus is die God nie. Dink gou die Jehovah getuies. Ek vat 'n voorbeeld se Jehovah getuies. En baie van soos die Jode van die Ou Testament, hulle sê God is een. Moslems, hulle ontken Jesus as God. Daar kanselleer ons nog 'n klomp geloof uit. Selfs hulle wat ontken en sê daar bestaan nie soos die drie eenheid nie. Ek het dit ietsie gedoen die drie eenheid en so aan. Jy loop 'n bietjie leiding gaan kyk op YouTube. Hulle verwerp Jesus as verlosser. Bedoelende van, hulle wil nog deur ander maniere na God toe gaan. Waar Jesus sê in Johannes 4, sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand gaan die Vader behalwe deur my nie. Wil hulle met 'n ander weg na God toe gaan. Of deur die wet, of deur die feeste, of deur die sabbat, of deur die name, of deur die dit. Want as jy mos nie daai naam gebruik nie, dan is jy mos nie 'n kind van God nie. Of as jy nie hierdie ding doen nie, dan is jy mos nie 'n kind van God nie. Of as jy nie hierdie stam behoort nie, as jy nie 'n kind van God nie. As jy nie aan hierdie volk behoort nie, dan is jy nie 'n kind van God nie. As jy nie hierdie velkleur is, as jy mos nie 'n kind van God nie. Daar kanselleer ek nog 'n klomp goeters uit. As jy nie aan hierdie kerk behoort nie, as jy nie hierdie kerk aangeneem en voorgestel is nie, as jy nie 'n kind van God nie. As jy nie gedoop is as jy babietjie is nie, as jy nie kind van God nie. As jy nie moeder Maria aanbid nie, as jy nie kind van God nie. Al die leerstellings. Hulle verwerp Jesus as die Christus. Daar het ek omtrent al die vals geloof uitgekanseleer. God word nie perfect geopenbaar deur Jesus nie. As jy, dit is wat hulle sê, as hulle God vir hulle aanbid, hulle God vir hulle aanbid, as God die Vader nie deur Jesus perfect geopenbaar word nie. Want Jesus het gesê, as hulle my sien het die Vader gesien, en ek die Vader is een. As God nie geopenbaar word deur Christus, in hulle geloof nie, dan beteken dit 'n vals geloof. Ek hoop het maak sins dat ek alweer probeer sê, dat God word nie in hulle geloof perfect geopenbaar deur Christus nie. Dan is dit 'n antichristiese geloof. Hoeveel antichristiese geloof is daar vandag? Dan luister ons na die prediking wat vandag uitgesaai word op WhatsApps en op YouTubes en op oorlogste en die mense, dan vraag my, maar pastoor, hierdie ou sê dit, is dit reg? Pastoor, hierdie ou sê dit, is dit reg? Hoekom luister jy nog na die ou? Wat sê die woord van die Here? Hy is uit die antichris. Sê ek wat sê, die is Godse woord wat het sê. Wat hoor het sê hy so? Hy sê vir ons hier so, baie het van ons uitgegaan, hulle lyk soos ons, maar hulle was nie van ons nie. Want as hulle van ons was, sou hulle by ons gebleid. Hulle sou gebleid by die prediking van die evangelie. Wat het Paulus geskryf in 2 Korintiërs 2? Hy het gesê, ek wil niks anders onder julle weet as Jesus Christus hom as gekruisigde nie. Die evangelie boodskap, die boodskap van die kruis. Hy sê, nou kyk die vers 20, wees die leenaar, behalwe hy wat ontken dat Jesus die Christus is. Daai sinnetjie kanselleer al hy vals geloof uit. Dit is die antichris,
wat die Vader en die Seun loon. Is dit ek wat het sê of is dit die Bybel wat het sê? Lees daar so in vers 22. Dit is die, hy sê daar, dit is die Antichrist wat die Vader en die Seun loon. So die vals predikers, wat doen hulle? Hulle loon die Vader en die Seun met die teachings. Dis kras, dis hard. Ek kyk hier so wat sê in vers 25. Elkeen wat die Seun loon, het ook nie die Vader nie. Sjo! As jy die Christuskap van Jesus ontken, en jy wil alle ander praktijke inbring vir redding en vir geloof en vir al die goeders, die gimmicks, loon jy die Vader, het ook nie die Vader nie. Wat jy dan, ek in vers 24, wat jy dan van die begin af gehoor het, wat is dit? Dit is die evangelieboodskap. Jesus Christus, om ons gekruisig, dat Jesus gekruisig is, begrawe is, dat weer opgestaan. Hy sê, wat jy dan van die begin af gehoor het, laat dit in jylle bly. As in jylle bly, wat jylle van die begin af gehoor het, dan sal jylle ook in die Seun en in die Vader bly. So as ons vast van die evangelieboodskap, Jesus Christus, om ons gekruisigde, sal ons ook in die Vader bly. Hier sê, want dit is wat die Vader, Seun, Heilige Gees in ons een word. Ons dien God die Vader, dier die Seun, dier met die kracht van die Heilige Gees. En dit is die belofte wat hy ons beloof het, namelijk die ewige lewe. En wat sê hy, dit is hoe ons die ewige lewe bekry, gaan kry, hoe? Om vast te hou aan die evangelieboodskap. Dit ek aan julle geskrywe met betrekking tot wat, tot die wat julle mislei. So nou kom hy sê, ek skryf nie goed oor die ouwens wat julle so mislei, wat teachings inbring, wat julle in verwarring bring, wat julle mislei, wat julle wegvat van die waarheid af. En die salving wat julle van hom ontvang het, die gaal van oorskeiding, hy sê, bly in julle, en julle het nie nodig dat, julle, dat iemand julle leer nie. Hy bedoel nie, jy moet nie leer uit Godse woord uit, hier is die bedoeling om te sê, jy moet nie bybelstudie doen nie, jy moet nie gaan leer uit Godse woord uit nie, hy praat nie, en jy het nie nodig dat iemand julle teach nie, soos hierdie wat ek julle teach, hy praat nie van dit nie, hy sê so, hoor mooi die context wat hy van praat, hy sê, die salving van wat jylle van hom ontvang het, bly in jylle. So, ons het ons net gepraat vir die salving, daar gaal van onderscheiding, om te onderscheid wat is van God af, en wat is nie. Hy sê so, jylle het nie nodig dat iemand jylle dit leer nie, maar soos die selfde salving jylle aangaande alles leer, soos dit ook waar en geen leer nie, en soos die jylle geleer het, so moet jylle in hom bly. So, hy sê, die salving wat jylle word, jylle het nie nodig dat ek het nie eigenlijk eens nodig, kom ek stel het vir so, ek het nie eens nodig om vir te sê wie is een vals prediker nie, of wat is vals prediker nie. Jy Godse Heilige Gees in jou, sal jy, jeeg maar, dit wat drie ou sê, dis nie van God af nie. Dit wat drie ou sê, dit maak nie sin met die boodskapie. Iets clash met my gees, daar is iets wat nie lekker voel aangaande aan dit nie. Dit stem nie ooreen met die woord van die Heer nie, dit stem nie ooreen met die evangelie boodskapie. Hy sê so, jylle het nie nodig dat iemand dit vir jylle leer nie, want jylle het die gave van God in jylle. As jy in Christus is, as jy in God is, as jy ware kind van God is, as jy bly die woord van die waarheid, dan gaan die vals ding vir jou uitstaan. Jy gaan voel, maar dit is nie reg, dit stem nie oor een met die evangelie boodskap, dit stem nie oor een met die boodskap van die kruis nie, dit stem nie oor een met die woord van die Here nie. Dit wat hulle sê, maak nie sens nie, dit pas nie in die woord van die Here nie, dit maak nie vir my sens nie. Want ek praat nie van iets wat jy nou nie verstaan nie, ek praat van iets wat in jou gees, as jy het luister, as jy, jeg, maar die teaching klink nie vir my reg nie. Dit klink so heilig, dit klink so, en jy sê, maar dit klink nie, iets klink vir my funny. Dit klink nie vir my wat reg ooreenstem met die woord van die kruis nie. En as ek praat van die woord van die kruis, praat ek van Jesus' volbringde werk in die kruis, nee. Vers 28, en nou my kinders, bly in hom, sodat ons vrymoedigheid kan hê wanneer hy verskyn en nie beskaamd van hom weggaan by sy wederkoms nie. Wat sê hy vir ons hierso? Lewe heilig. Lewe heilig vir die Here. Weet jy, hy wil hê ons moet heilig lewe. Kom ons kyk daar so in Kolossense hoofstuk 2. Ons is amper klaar. Kolossense hoofstuk 2. Na? Kolossense, Efesiërs, Filippense, Kolossense. Kyk wat sê daar in Kolossense 2 vers 6. Kolossense 2 vers 6, soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom. Hoor het sê, soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom.
gewortel en opgebouw in hom en bevestig in die geloof, soos julle geleer is, terwyl julle daarin oorvloedig is in danksegging. Pas op dat niemand julle as 'n buit wegvoer deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie. Volgens die oorlewering van die mense, bedoel hulle van teachings wat uit hulle self uitkom, wat nie deur die Heilige Gees geïnspireerd is deur God se woord nie. Volgens die eerste beginsels van die wêreld en nie volgens Christus nie. Jy sien, so enigiets wat nie ooreenstem met die volbringde werk van Christus aan die kruis nie, oppas daarvoor. As jy, my kind is vers 28 in 1 Johannes, my kind is bly in hom, so dat ons vrymoedigheid kan hee, wanneer hy verskyn en het nie beskaamd vir hom weggaan by sy wederkoms nie. Daarom sê vir ons, lewe heilig, breek met die sonde, moet nie vir hierdie wêreld leef nie. Leef vir Jesus, dis ek vanaand sy boodskap kan opsom, leef vir Jesus, oppas vir vals prediking. Van hy goed gaan julle deur mekaar maak, hy goed gaan julle wegvat van die waarheid af. Julle gaan besig wees met onbenullighede. Hou jou fokus op Jesus, hy sê vers 29 dan, as julle dan weet dat hy regverdig is, dan weet julle dat elkeen wat die geregtigheid doen, uit hom gebore is. So as ons weet dat Christus ons regverdig gemaak het en hy regverdig is, dan weet ons dat ons in hom is, as ons ook die geregtigheid doen. As ons ook gehoorsaam is in die Heilige Gees se leiding in ons lewe, en ons ook wandel soos wat Jesus gewandel het. Amen. Kom ons sluit af. Vader, baie dankie dat ons vanavond hierdie woord kon leer. Baie dankie dat ons vanavond weer een teaching uit die woord kon ontvang het, Here. Wat kostbaar is. Wat ons die weg verduidelik, wat ons die weg leer. Dankie, Here, dat ons uit die woord, uit die waarheid kan leer. En dankie ook, Here, dat u vir ons die Heilige Gees gegee het. Om ons die salwing te gee, om te kan onderskei tussen reg en verkeerd, Here. En Vader, ek wil bid vir al in die tyd soos nou, dat die gawe van onderskeiding van geeste en kinders van die Here werk, Here. Hulle sal onderskei wat van u af is en wat nie van u af is nie. Here, vanavond wil ek bid dat die woord op harte geseën sal word. En dat mense vrymaking sal beleef en sal ervaar. Here, dat mense sal vrykom van sonde af. En sal breek met die sonde. Dat ons heilig sal lewe vir u, my God. Dat ons nie moet beskaamd wegstaan as u kom nie. Here, ek wil bid dat ons sal groei in u. Hulle sal groei in u, my God, om dieper u dieper te leer ken. En meer soos u te word elke dag. Vader, dank u vir die voorreg wat ons het om uit die woord te geleer het. Sal van seën vanavond die woord op ons hart. Heilige Gees, wees u ook die naprediker van hierdie woord. En ek bid het vanavond in Jesus naam. Amen en amen.